Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 278 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is besig nou met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. En die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode 274, hoofstuk nommer 18, Die Spelonk, The Cave, Surah 18, Surah Al-Kahf. Afdeling 6 van hoofstuk nommer 18. Die skuldiges word teruggestel. En hou die volgende voor as 'n gelykenis van hierdie wêreld. Dit is soos water wat ons uit die wolk afstuur, sodat die gras op die aarde daardeur weldering kan groei. En daarna word dit droog en breek op in stukkies wat die wind verstrooi. En die mag van Allah oorheers alle dinge. Rykdom en kinders is sierade van die lewe van hierdie wêreld. Maar die ewigdurende, die goeie werke, sal deur u Heer beter beloon word en u sal op meer kan hoop. En dink aan die dag waarop ons die berge sal versit en u die aarde sal sien soos 'n uitgestrekte vlakte, en ons hulle almal bymekaar sal maak en niemand sal laat agterbly nie. En hulle sal in rye voor u Heer gebring word, en daar sal gesê word: Sekerlik het julle na ons gekom, soos ons julle die eerste maal geskape het. Nee, julle het gedink dat ons nie 'n afspraak met julle gemaak het nie. En die boek sal voorgelê word, dan sal u die skuldiges sien vrees weens dit wat daarin staan. En hulle sal sê: Wie ons, wat se boek is dit? Dit slaan nie klein of groot oor nie, maar dit som alles op. En hulle sal alles sien wat hulle gedoen het, en u Heer sal niemand onreg aandoen nie. Join me in the next episode, which is episode number 275 of the Afrikaans Quran. Alhamdulillah.